Welkom by Op die Tafel. Ons leef vandag in 'n kultuur wanneer ons kyk na dinge, dan wil ons hê, die Engels praat, it has to happen instantly. In 'n oomblik. Ons wil onmiddellik daai baie nice kar hê of ons wil onmiddellik suksesvol wees en ons besigheid moet groot wees. En baie keer kyk ons na ander mense en ons vergelyk onsself en ons kan nie verstaan hoekom is ons nog nie daar nie. Maar wanneer jy gaan kyk, selfs net in besigheid, en jy bietjie gaan opsoek geskiedkundig, sal jy sien dat al hierdie groot maatskappye, byvoorbeeld soos Apple, begin het in 'n garage. Selfs Microsoft het begin in 'n garage en selfs Walt Disney was twee keer bankrot gewees voordat dit 'n sukses was. Ons wil baie keer alles binne 'n oomblik hê. Ek sal onthou toe ek en my vrou getrou het, het ons regtig baie min gehad. Ons het in 'n garage gebly met een bank, ons het twee potte gehad en ons het 'n bed gehad. En dis dit. Ons het nie 'n wasmasjien gehad nie, ons moes in die bad moes ons wasgoed trap. Maar dit was 'n klein begin gewees en die Here het ons geseën vir waar ons vandag is. In dieselfde manier sê God die volgende. Sagaria 4 vers 10 sê: "Moenie die dag van klein beginne gering ag nie." Ons moet so versigtig wees dat ons nie onsself vergelyk met ander nie. Groot oomblikke, groot deure. Ons wil alles binne 'n oomblik hê. God wil baie keer hê dat ons van 'n klein oomblik, van 'n soos 'n saadjie wat geplant word, sal stadig begin groei. Want hier's die ding, onkruid is wat vinnig groei. Maar bome wat sterk wortels skiet, is juis wat lank vat, wat deur storms gaan om groot sterk bome te word. Ons moet fokus op die klein beginne en begin werk van daar af en God sal ons seën. So moenie 'n klein begin minag nie. God is by jou. Kom ons sluit ons oë. Abba Vader, dankie dat ons kan weet dat wanneer ons soms met 'n klein droom begin wat U vir ons gee, dat U dit sal laat groei. U is die een wat dit suksesvol sal maak, sodat ons eendag kan terugkyk en kan sê, kyk wat het die Here gedoen. Amen.